Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou ons praat baie keer van hoe maklik dit is dat die mooi in die lewe vanselfsprekend begin word en lyk. Maar vandag wil ek met jou praat oor jou. Jy wat elke dag goed doen, jy wat aanhou gee, jy wat aanhou opdaag, al lyk dit asof niemand dit meer raak sien nie. Jy is die een wat bel, jy is die een wat vra hoe gaan dit regtig? Jy is die een wat help, wat luister, wat dra, wat ondersteun en wat uitvra. En oor tyd raak dit vir ander net normaal. En hier kom die moeilike deel, want dit maak ons seer wanneer ons moeite onsigbaar raak. Nou Moeder Teresa het iets gesê wat amper hard klink, maar diep wys is. Sy het gesê, jy gaan goed doen en mense gaan dit nie waardeer nie. Dit beteken nie jy moet ophou om goed te doen nie. Nie omdat mense dit verdien nie, nie omdat jy erkenning gaan kry nie, maar omdat die liefde nie ophou omdat dit nie terug na jou toe kom nie. Jesus het dieselfde ding gesê, net op 'n ander manier. Hy het gesê, wanneer jy goed doen, moenie dit doen om gesien te word nie. Want die oomblik wanneer ek goed doen om iets terug te kry, soos erkenning of dankbaarheid of applous of likes of shares, dan is ek nie meer besig met opregte liefde nie. Dan is ek besig met 'n ruiltransaksie. Ek gee vir jou iets en nou skuld jy my iets. En liefde werk nie so nie. Ware liefde sê, ek doen dit omdat dit is wie ek is, omdat dit uit my uitvloei, omdat dit deel is van my roeping. As dit opreg uit liefde kom, dan raak dit nie 'n las nie. Dan raak dit nie vir jou, dan raak jy nie bitter as jy nie iets terugkry nie. Dan raak jy nie afhanklik van mense se reaksies op dit wat jy doen nie. Die oomblik wanneer jy ophou omdat niemand dit raak sien nie, is dalk die oomblik waar jy moet vra, vir wie doen ek dit nou regtig? Die Bybel sê, wat julle ook al doen, doen dit asof julle dit vir die Here doen en nie vir mense nie. En dit verander alles, want dan raak jou goed, dit wat jy goed doen, nie iets wat jy doen omdat jy gevul moet word nie. Dis iets wat jy doen omdat jy reeds gevul is. Ja, dis menslik om raak gesien te wil word. Ja, dis seer wanneer jou moeite as vanselfsprekend aanvaar word. Maar moenie dat dit jou hart begin hard maak nie. Moenie ophou goed wees omdat ander gemaklik geraak het nie. Hou aan, nie omdat hulle dit waardeer nie, maar omdat jy weet wie jy is. En hier is die geheim. Die wêreld mag dalk gewoond raak aan jou goedheid, maar dit beteken nie dit het geen impak daar buitekant nie. Saadjies groei lank nadat die hand wat dit geplant het vergete is. Hou aan lief hê, hou aan gee, hou aan doen wat jy doen. Nie vir die applous nie, nie vir die erkenning nie, maar omdat liefde, ware liefde, nooit rekening hou nie. So ek hoop jy het 'n wonderlike dag en tot ons weer saam stap, mooi loop.